Baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 2, die gesin. Hierdie kwartaal kyk ons na Christelike opvoeding. Ons geheeteks is hierdie week in Spreuke 1 vers 18 en het lees soos volg. My seun, luister na die tug van jou vader en verwerp die onderwysing van jou moeder nie. Ek lees het weer. My seun, luister na die tug van jou vader en verwerp die onderwysing van jou moeder nie. Spreuke 1 vers 8. Ons sê baie welkom aan ons paneel vandag. Ons het vir leraar Herman Sutherland en ook vir leraar Louis Burger. Leraar Herman, baie welkom. Is lekker om saam met leraar die woord te studeer. Baie welkom leraar Louis ook. Ons het leraar gemis hierdie afgelope paar keer. Bly leraar is terug. Voordat ons begin, kom ons buig ons hoofde en ons vra die Here se seën. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lessies wat ons het om te studeer elke week. Hemelse Vader, hierdie lessies help ons en leer ons om 'n verhouding met U te hê. Dit leer ons, Here, in U weg. Help ons dat ons het getrou sal doen elke dag. En mag dit wat ons hier bespreek, Here, U goedkeuring wegdra. Mag allemaal van ons iets hieruit kry en iets hieruit leer, sodat ons het ook kan oordra aan die ander wat U aan ons toe vertrou het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die gesin. Van die dag wat ons gebore is, leer ons. Tot die dag wat ons laaste asem uitblaas, leer ons. Dit is iets wat nie vermy kan word nie. Maak nie saak wat jy doen nie, jy is altyd besig om te leer. So, as 'n menslike wese, is dit deel van ons lewens. En ons leer nie altyd goeie dinge nie. Ons leer partykeer slegte dinge, deur voorbeelde wat vir ons gestel word. En as ons ook onderwysers, en partykeer leer ons ander, nie altyd die regte dinge nie. En ek dink baie ouers, en as ons kyk na die gesin, baie ouers is ook skuldig daaraan, en mens probeer jou beste, maar mens maak nog steeds foute, uit onkunde uit. Maar hierdie week gaan ons kyk wat die Bybel vir ons sê, oor opvoeding in die gesin. En kyk wat kan ons daardeur wys raak, daardeur kan leer, sodat ons het kan toepas in ons gesinne. Hier is gedeelte wat ek graag wil lees, wat 'n aanhaling is uit die boek Die Koning van die Eeue, bladsy 69, en ek lees dit graag vir u. Van die vroegste tye af het die getroues in Israel baie sorg bestee aan die opvoeding van die jeug. Die Here het beveel dat die kinders van hulle vroegste jeug af geleer moet word van sy goedheid en sy getrouheid, veral soos geopenbaar in sy wet en getoon in die geskiedenis van Israel. Sang en gebede en lesse uit die skrifte moes aangepas word by die ontwikkelende verstand. Vaders en moeders moes hulle kinders leer dat die wet van God 'n openbaring van sy karakter is en dat namate hulle die beginsels van die wet in hulle harte ontvang, die beeld van God op hart en siel afgedruk word. Baie van die onderrig was mondelings, maar die jeug het ook geleer om die Hebreëse skrifte te lees. Hulle het toegang gehad tot die perkamentrolle van die Ou Testament. Dis uit Konings van die Eeue, bladsy 69. Leraar Herman gaan vir ons Sondag en Maandag behartig. So leraar, vertel vir ons, wat kan ons leer in Sondag se gedeelte? Nou in Sondag se gedeelte sien ons eerstens die eerste gesin. En wie weet wie is die eerste gesin? Dis natuurlik Adam en Eva natuurlik. Hulle was die eerste gesin met hulle kinders natuurlik. En maar daar's nie baie opgeskryf oor spesifieke dinge hoe die gesin gehardloop het in hulle tyd nie. Maar daar's tog redelik sekere dinge wat ons kan leer daarso in die opvoeding in die tuin van Eden natuurlik. Nou, die opvoedingsstelsel wat in Eden tot stand gebring is,
het die gesin as die middelpunt gehad. En is dit nie tot met vandag toe diezelfde plek waar opvoeding moet begin nie? Is dit nie ook in die gesins facet nie? Dit is toch waar dit begin. Ek weet ons boekies wat ons het oor Ellen White sê, dat eintlik is die eerste 7 jaar van die kind baie belangrik om die christelike fondasie te lê vir die kind. En dit is precies hoe dit dan seker was in die tuin van Eden ook. So, hulle sê daar die opvoedingsstelsel was in, as gesin die middelpunt gehad. So, Adam was die seun van God, soos het genoem was, daar so in Lukas 3 vers 38, en dit was van hulle vader dat die kinders van die allerhoogste onderrig ontvang het. Soos ons laas week ook gesien het, God was die eerste leermeester gewees. En so ook daarsom met Adam en Eva. So hulle opvoeding was in die ware sin van die woord een gesinskool gewees. Maar moet het nie vandag ons opvoeding ook nog steeds een gesinskool in die begin wees nie? Moet ons nie probeer so lang as moontlik daar die christelike fondasie vir ons kinders kan lê nie. Alhoewel ons weet, natuurlijk in die wêreld gaan die kinders al hoe vroeger en al hoe vroeger skool toe, dan die ouers al hoe minder en al hoe minder tyd om daar die fondasie te lê. En so dit sê daar so al, weet ons nie wat precies geleer is daar in die tuin van Eden nie, kan ons baie seker daarvan wees, dat dit gehandel het oor die wonder van die skepping, en die sondeval en die verlossingsplan. En dit is precies wat hulle vir ons vra daar ook in die middel. Hulle sê ons moet Genesis 1 tot 2 lees, Genesis 3, 1 tot 15, 2 Korintiërs 4 vers 6, Lukas 10 vers 27, Galasiërs 3, 11 en Openbaring 22, 12. En dan vra hulle, wat leer elk van die volgende tekstverse en waarom sou hier die beslis deel gevorm het van die opvoeding van Adam en Eva met hulle kinders? Hoekom sal het deel gewees het van daardie opvoeding? Nou, natuurlijk, die skepping was nog vars gewees. Ons weet nou nie, ja, het was nog redelijk vars gewees. En dus sou hulle kinders natuurlijk geleer het oor die skepping. As jy lees Genesis 1 tot 2, dan leer jy van die skepping en hoe God alles geformeer het in 6 dae. En dan natuurlijk hoe, wat sy voedsel om te eet. God het daar gesê, hy gee hulle voedsel om te eet. Hy het hulle verantwoordelikheid gegee, soos ons laas week geleer het, dat hulle na die tuin moet omsien. So dis was daar duidelik seker tuinmaak deel van die gesinskool gewees. En natuurlijk om die skepper God te aanbid op sy heilige Sabbat, wat in Genesis 2 aangeteken is. En dan natuurlijk die meer hartseer deel van die verhaal, het hulle seker ook hulle kinders geleer in Genesis 3, 1 tot 15, die val van die mensdom. En natuurlijk die lesse wat daar uitgeleer is, en natuurlijk nie net die lesse nie, maar die profesie wat daar uitgekom het, dat daar so 'n skepper gaan kom. En ek is seker in Genesis 3, het God hulle ook geleer oor die offerstelsel en hoe dit wys na 'n verlosser wat sou kom. Toe hy daar die kleren vir hulle gemaak het en die lammetjie geslag het vir hulle. En dan natuurlijk is daar baie ander dinge wat hulle ook kon leer. En natuurlijk hoe die aarde weer herstel gaan word op die einde van tyd, soos in Openbaring 22. Ek is seker daar was, dit was alles deel van hulle onderwyssysteem. Die natuur, om te sien na die natuur en hoe om landbou te doen en hoe om hulle skepper God te verheerlik, en dan natuurlijk die hoop ook, dat daar so 'n verlosser gaan kom. Daar die saad wat uit hulle uit sou kom, is toch Jesus, wat die verlossingsplan sou bewerkstellig. En dan natuurlijk die hoop, op die einde dat alles weer herstel gaan word, soos dit was voor die val. Nou die opvoedkundige systeem wat aan die begin van die wêreld ingestel is, moes daarna deur alle tye heen vir die mens 'n toonbeeld wees. As illustrasie van die beginsels hiervan is 'n modelskool in Eden, ons oerouers se tuiste gestig. So daardie modelskool was in hulle tuiste gestig.
en selfde met vandag. Ons thuistes moet ons kinders se eerste skool wees en daar moet die opvoeding gebring word. En wat moet daar so gegee word? Sê so, hier word Jesus in die gesinsverband, hier word Jesus as die Here en verlosser en vriend aan die kinders voorgestel. As ons nie Jesus aan hulle gaan voorstel in ons huisgesinne nie, gaan die wêreld hulle aan iemand anders voorstel as Jesus. En dit kan ons verseker wees. En dit is ook hier in die gesinsverband waar ons die Bybel voorhou as die woord van God. Die gesin is die plek waar 'n gesonde verhouding met die Vader gemoduleer moet word. So dis moet daar liefde in die gesin wees. Die kinders moet na die ouers kan kyk en sien wat ware liefde is, natuurlik. En dan in Genesis 4 vers 1 tot 4 lees ons hoe beide Kain en Abel hulle offerandes na die Here toe gebring het. En dit leer vir ons iets dat Kain en Abel het geweet wat reg is. Want dit is wat God vir Kain gesê het, as jy sleg doen, is dit nie die duiwel wat vir jou wag by die deur nie. So dis het hulle geweet wat reg en verkeerd was. Dis was hulle onderrig in hierdie offerstelsel in die huisverband. Nou daar so onder in Sondag se lesie vra hulle, wat ook al jou situasie tuis is, watter keuses kan jy uitoefen om te verseker dat dit 'n omgewing is waar die waarheid geleer en geleef kan word. Nou hier is 'n persoonlike vraag aan ouers. En julle kykers, julle kan introspeksie doen en as julle die vragie dalk wil antwoord of julle kan dit net vir julleself antwoord, maar as julle in die publiek wil antwoord, kan julle dit hierso onder comment wat julle dink kan die keuses wees wat julle kan uitoefen om te verseker dat huisgesinne 'n goeie omgewing is vir die leer van die waarheid en die leef van die waarheid. Ek hou daarvan. Want ons kan nie net ons kinders leer nie en sê, ja, maar moenie kyk wat ons doen nie, doen wat ons sê. Dit is heeltemal verkeerd. Ons moet natuurlik vir hulle sê, doen dit en ons sal die voorbeeld stel. So dit is hoe dit moet wees. Leer hulle en laat hulle sien wat jy leer. Ok, dan gaan ons aangaan na maandag toe. Nou, hierso praat dit nou oor Jesus se kinderdae. Nou, daar is nie baie opgeskryf oor Jesus se kinderdae nie, maar daar is tog iets wat ons daaruit kon leer. So, heelwat dinge van daardie jare bly 'n misterie. Ons daar is nie baie geskryf oor Jesus se kinderdae nie. Maar ons het daarom 'n klein voorsmaakie van die karakters van sy aardse ouers wat daarso uitgekom het. En natuurlik, wil ek sê ons moet lees daarso wat leer hierdie teksverse is nou natuurlik Lukas 1 vers 26 tot 38, Lukas 1 46 tot 55 en dan Matteus 1 18 tot 24. En het vra daarso, wat leer hierdie teksverse ons oor Maria en Josef en hoe hulle ons insig kan gee in die manier waarop Jesus deur sy ouers onderrig is. Nou een ding wat hier uitkom uit die teksies van Lukas is dat Josef en Maria was baie getroue Jode gewees. Ons het gesien dat Jesus was besny op die 8ste dag. Hulle het na die feeste toe gegaan as jy daarso lees en hulle het die Pasga gehou soos daarso in Matteus 1 vers 18 tot 24 het hulle die feeste gehou en hulle was getroue Joodse ouers gewees. En dit sê vir ons iets van Maria en Josef, dat hulle moes tog Jesus opgelei het in dit wat hulle geloof was. So Maria en Josef was getroue Jode gewees. Hulle was gehoorsaam aan die wette en in die gebooie van God wou hulle leef. En toe die Here na hulle toe gekom het met die boodskap dat Jesus gebore gaan word, het hulle getrou ook daardie instruksies gevolg. Hulle kon daarteen geskop het, maar hulle het nie. Hulle het getrou daardie instruksies nagevolg wat aan hulle gegee is. Nou die kind Jesus het nie onderrig ontvang in 'n skool in die sinagoge nie. Sy moeder was sy eerste onderwyser gewees. Net soos elkeen van ons se eerste ouer
of eerste onderwijzer hulle moeder moet wees. En dan sy het hom die hemelse dinge uit die geskrifte van die profete geleer. En dit is baie interessant, want sy het om die geskrifte geleer, soos bijvoorbeeld die Pentateeg, wat Jesus self aan Moses gegee het. Dink net aan die implikaties. Sy moeder het hom geleer dit wat hy aan Moses gegee het. Dit is baie interessant en insiggewend natuurlik. Dit sê hier so in die lesie, die juiste woorde wat hy aan Moses gegee het vir Israel, is hy nou aan die moederskoot geleer. So, toe hy sy jongelingsjare bereik, het hy nie na die rabbijnse skole gegaan nie. Hulle het hom nie ingeskryf daar in die rabbijnse skool, dat hy hierdie Messias moes word wat hy moes word nie. Nee, hy het by sy ouers geleer. Hy het nie onderrig uit daar die bronne nodig gehad nie, want God was sy leermeester gewees, natuurlijk. En dit is interessant toe hulle om daar die drie dae en drie, daar die drie dae gesoek het, het ek gelees daar so in die kommentaar op, miskien wil ek het met julle gou-gou deel. Dit gaan nou oor die drie dae toe hulle om gaan soek het, toe vind hulle ons daar in die tempel. Nou daar is 'n interessante les wat hier so uitkom. Hulle sê hier so, Jesus het dit met opzet gedoen in die kommentaar in Desire of Ages, of in die Ellen White comments, oor daar die Lukas 2 vers 36, het het gesê dat net soos hulle Jesus gesoek het, of weg was van hulle af vir die drie dae en die drie dae, het net so sou Jesus weggewees het vir hulle op die kruis en drie dae in die graf gewees het. Maar na die drie dae was hy opgewek en toe het hy hulle hom ook weer laat vind. Net soos hy daar so drie dae weg was in die tempel en na drie dae toe het hulle hom weer gevind. En ek hou daarvan wat Jesus gesê het, toe hulle hom vind, het hy gesê, moet ek nie met my vader se besigheid besig wees nie? En dit sê vir ons iets van sy opleiding en sy missie, daar waar hy sy missie al klaar ontdek het. En dit is baie interessant, kan het gerus gaan lees die Ellen White comments op daar die deel. En waar dit ook gesê het, hy het uiteindelik beplan om saam met sy ouers alleen terug te reis. Want gewoonlik as die mense na die Pasga toe gaan en groot menigtes weer uitbeweeg, dan het hulle lank al vergeet hoekom hulle die lammetjie geslag het en alles. En hierso het Jesus met opset, wou hy alleen met sy ouers saamreis, sodat hulle kon oordink het oor die profesie wat gaan plaasvind in sy lewe. En dit leer 'n les vir ons ook, in ons selfs in ons kerkdienste, as ons klaar uit die diens uitkom oor wat gesels ons. Ons moet gefokus wees op wat ons nou net gehoor het. En dit was Jesus se opset daar gewees. So hieronder in die lesie vra hulle, lees weer die aanhaling van Ellen White, en die was die aanhaling, die kind Jesus het nie onderrig ontvang in 'n skool nie, sy moeder het dit vir hom geleer, en dat hy sy eie woorde by sy moeder moes geleer het, dit is wat dit op neerkom. So lees weer die aanhaling van Ellen White hieboor, hoe verstaan ons dit wat sy hier geskryf het, oor wat Jesus aan moeders knie geleer het, en die woorde wat hy self gespreek het, wat vertel dit ons oor die wonderlike liefde van God? En hoe moet ons as gevalle en sondige skepsels daarop reageer? Dit is 'n baie interessante vraag. David, wil jy ietsie sê oor dit? Ja, dit is fenomenaal. Die vernedering wat die Seun van God moes deurgegaan het vir ons redding. Die feit dat hy wat God was, wat vir die see gesê tot hier en nie verder nie, is nou verneder tot 'n babietjie wat nie eers sy eie blaas kan beheer nie. Hier moet hy nou self leer, soos wat ons geleer het, soos wat ons leer, so moes Jesus geleer het. Hy het nie net eendag alle kennis en wysheid in die Bybel as sy kop het geken, omdat hy die Seun van God is nie. Hy was mens, en hy moes het leer soos wat ons het leer, maar daar is iets in hierdie
in hierdie dagse lesie wat vir my so mooi is. En dit is die gedeelte oor Josef. Jesus se pa wat na hom gekyk het. En hy vind uit dat hierdie vrou is swanger. En hy weet, hy het nie aan haar geraak nie. Maar ander woorde, volgens hom, dit is nie 'n goeie vrou nie. Sy het gemeenskap met iemand anders gehad, terwyl sy verloof is aan hom. En hy kon haar geloof het, hy kon haar ontbloot het. Hy kon gesê het, maar hoorie, so, ek kan nie met haar trou nie. Maar hoekom kan jy met haar trou nie? Wat is nou fout? Maar al is sy swanger, ek is nie by haar gewees nie. Maar kyk wat lees ons in Matteus 1 vers 19. En Josef haar man, omdat hy regverdig was en onwillig om haar openbaar te maak, het hom voorgeneem om in die geheim van haar te skei. So hy sou gelyk het asof hy weggeloop het van iemand vir wie hy swanger gemaak het. Hy was bereid om vernedering te ontvang, om haar vernedering te spaar, ten spyte van die feit dat hy gedink het sy was ontrou teenoor hom. En dit wys vir ons net die tipe pa wat hy dan was en die voorbeeld wat hy vir Jesus sou gestel het. Verseker. Oké, dan kan ons aangaan na Dinsdag toe. Ja, goed, Dinsdag. Dinsdag se opskrif is kommunikasie. Kommunikasie is baie belangrik. Ons weet dit. Ek meen, as dit kom by onderwys, hoe gee mens onderwys sonder kommunikasie? Selfs hierdie platform wat ons nou gebruik is 'n metode van kommunikasie. Die kinders in gedurende die lockdown met COVID-19 was kon hulle nie skool toe gegaan het nie. En hulle het skool gehad soos wat ons het nou het op Zoom. Hulle was huiswerk so gegee, hulle moes so in klaskamers. En ek het ook baie van my Bybelstudies en van my Bybelstudies doen ek nog steeds so. En dan sê die mense, daar is iets skoor, daai one-to-one, daai persoonlike studie wat ons saam in die huis doen. Dit is net nie dieselfde as mense so oor die internet doen nie. En dit is so waar. Kommunikasie is baie belangrik, maar daar's 'n paar aspekte aan kommunikasie. 'N mens kan al die kennis hê. Jy kan, man, jou vak so goed ken, soos enige iemand. Maar as jy dit nie gaan kommunikeer nie, beteken daai kennis jou niks. Al daai vermoë, al die jare se studies wat jy ingesit het, en jy kan nie dit kommunikeer nie, beteken dit absoluut niks nie. Dit is soos 'n arm wat verlam is, wat nie gebruik kan word nie. Maar as 'n mens kennis met kommunikasie by mekaar sit, as 'n mens sê kennis plus kommunikasie, hoeveel kry 'n mens dan? Mens sal sê 100%, nee. Want kommunikasie is belangrik om op 'n spesifieke manier oorgedra te word. 'N mens kan 'n ding kommunikeer op een manier en 'n mens kan 'n ding kommunikeer op 'n ander manier. Maar as 'n mens gaan konsentreer om onderrig te gee, om kennis te kommunikeer op 'n manier wat verhoudings gaan bou, wat 'n band gaan bou tussen die onderwyser en die leerling. Ons lees uit 'n boek, 'n aanhaling Opvoeding, bladsy 212, en ek wil net so oomblik pos, dit's 'n baie, baie, baie goeie boek, die boek Opvoeding, die van julle wat nie die boek het nie, ek het 'n skakel gelos op ons webtuiste. Ons webtuiste en al die ander skakels van ons Facebook, die lesie in PDF, kan u onder by ons YouTube blad kan u kry. En op ons webtuiste, by hierdie kwartaal se lesse, het ek 'n skakel daar gelos vir die boek Opvoeding. 'N skakel wat ek gekry het, wat ek daarsom met julle deel. As jy 'n ouer is, as jy vriende het, as jy in die gemeenskap is, daai boek Opvoeding, hierdie boek kan ons so baie leer. Kyk byvoorbeeld, wat gaan ons nou hierso lees uit Opvoeding bladsy 212. Die ware onderwyser kan aan sy leerlinge min geskenke gee wat so kosbaar is as die gawe van sy eie kameraadskap. Dit is waar van manne en vroue en hoeveel te meer van jong mense en kinders, dat slegs na mate ons deur simpatie
met hulle in aanraking kom, ons hulle kan verstaan en ons sal moet verstaan om op ons doeltreffendste te kan bevoordeel. Met ander woorde, goeie onderrig speel ook in op die emotionele en persoonlike vlak. So kennis moet oorgedra word, dis kommunikasie, maar daar's 'n manier om dit oor te dra. En dit moet gebruik word op 'n manier waar dit emosionele en persoonlike vlak daai dinge insluit, waar daar 'n vriendskap, 'n kameraadskap tussen die leerder, die ouer, en die leerling, die kinders, gevorm word. So daar moet 'n goeie verhouding tussen die leerder en die onderwyser gehou word. Dis baie belangrik hoe die kennis oorgedra of gekommunikeer word. Hulle sê, lees die volgende teksverse, wat kan u hieruit leer om sterk gesinsverhoudinge te bou? Nou, is 'n hele paar verse, as Psalm, Spreuke en Weerspreuke en sovoorts. En die eerste een is Psalm 37 vers 7 tot 9. En ek wil kyk of ek vinnig 'n paar van hierdie kan lees en kyk wat kan ons leer wat verhoudinge gaan versterk. Dit sê, laat staan die toren en verlaat die grimmigheid, wees nie toornig nie, dis net om kwaad te stig. En dan Spreuke 10 vers 31 en 32. Lees ons volg. Die mond van die regverdige laat wysheid uitspruit, maar die valse tong word uitgeroei. Die lippe van die regverdige weet wat gevallig is, maar die mond van die goddelose is spiere valsheid. So in die eerste plek praat het in Psalm 37 van moenie kwaad word nie. En dan sê dit verder, moenie eers kwaad word vir die goddelose mense nie, omdat dit goed gaan met hulle nie. Want Godse oordeel sal oor hulle kom. Dit is nie goed vir jou om kwaad te word nie. Nou, in 'n gesinsverhouding is dit 'n baie goeie konsep om te leer. Die tweede ene is om die waarheid te praat. Dit is nou Spreuke 10. Spreuke 27 vers 13 sê, eister sluip eister, so sluip die een mens die persoon van die ander. En dit is so waar. Een mens moet nie te hard, een mens moet nie te sag wees nie. Een mens moet seker wees dat een mens mekaar sluip en mekaar nie breek nie. Efesiërs 4 vers 15 sê vir ons, maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag. So ons moet die waarheid soek, die waarheid praat en het doen in liefde. Weereens, een baie goeie beginsel as ons met mekaar altyd poog om die waarheid uit te bring en het te doen in liefde. 1 Johannes 3 vers 18 sê daarso, my kinders, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie, maar met die daad en in waarheid. Dit is baie maklik om te sê ek is lief vir jou, maar wys ons dit. Titus 3 vers 1 en 2 sê, herinner hulle daaraan om onderdanig te wees aan owerhede en magte, om gehoorsaam te wees, bereid tot elke goeie werk, om niemand te belaster nie, nie strydlustig te wees nie, vriendelik te wees en aan alle mense, en as dit daar sagmoedigheid te bewys. Is dit nie 'n pragtige beginsel om ons kinders in te skerp en te leer nie? Jakobus 4 vers 11 lees ons volg. Broeders, moenie van mekaar kwaad spreek nie. Die wat kwaad spreek van sy broeder en sy broeder oordeel, spreek kwaad van die wet en oordeel die wet. En as jy die wet oordeel, is jy nie 'n dader van die wet nie, maar 'n regter. En dit is so waar. Hoeveel keer het dit miskien al gebeur in u lewe? Miskien het die ouers het met u gedoen, miskien het u dit maar met u kinders gedoen, ek weet nie. Waar daar vir die kind gesê word, sê vir ons is nie by die huis nie. En dan gebeur het baie keer dat ek al gehoor waar die kind sê, my pa sê hy is nie by die huis nie. So ons het 'n groot verantwoordelikheid, nie net in wat ons sê nie, maar ook hoe ons het oor kommunikeer. En dis die vraag aan die einde van die dag. Maar voor ek na die vraag toe, wil ek net hierdie gedeelte lees wat Jesus sê. Dit sê, om tyd af te staan, daaraan om vrugbare sade van kommunikasie te kweek, sal nie slegs die gesinslede voorberei vir 'n persoonlike verhouding met Christus nie, maar ook interpersoonlike verhoudinge met die familielede help ontwikkel en kommunikasie ook met ander mense in die gemeenskap, wat natuurlik baie bevoordeeld sal wees, want as daar iemand is wat altyd vriendelik is, altyd 'n goeie ding te sê het, positief is, saamwerk, alles wat hierdie teksverse vir ons gesê het, altyd die waarheid praat, dit doen in liefde, is lekker om in so 'n persoon se geselskap te wees. Dit is lekker om so iemand te hê om vir jou te werk. So dit kan net nie anderster as voordelig wees nie.
Kom ons gaan naar die vraag toe hieronder. Dit sê soos volg: waarom denk jy dat wat ons sê net so belangrijk is als hoe ons het sê? Denk aan situaties waar het jy kon leer oor die manier waarop jy iets gesê het en dit nie impact daarvan op die omstandighede betref het, al het jy die waarheid gepraat. So ja, daar is een manier om die waarheid te praat en dan is daar een manier om die waarheid te praat. Dit bring ons tot die besef dat dit is nie net wat jy sê nie. Dit is nie net wat jy sê nie, dit is ook hoe jy dit oordra. Dit is ook om my tekstvers dat het baie duidelijk sê, dat het in liefde gedoen moet word. En dit is so, so belangrijk. Broers en sisters, ek weet ek het baie wat ek moet leer. Die voorbeelde wat ons voor ons kinders stel, die manier hoe ons met mekaar praat, hoe ons met ander, wat ons van ander mense sê, communicatie is iets wat ons doen, al doen ons het nie doelbewust nie. En ons moet met Jesus gekoppel wees, met Jesus gekoppel bly, sodat ons kan seker maak dat ons communicatie, wat ons dan uitstraal, Christus en Christus alleen is. Ja, goeie dag allemaal. In woensdag so opskrif is hier vir ons die ouers se rol. En het begin met twee versies in wat vir ons sê. Eerst een uit Efesiërs 6 vers 4 wat sê: en vaders, moenie julle kinders vertoor nie, maar voed hulle op in die tug en vermaning van die Here. En dan in Spreuke 31 vers 10, wie sal 'n deegsame vrou vind, want haar waarde is ver bo korale. En soos ons nou al hierso gestudeer het, 'n vrou wat die kinders reg opvoed, 'n vrou wat die tyd insit om die kinders reg op te voed, en wat 'n deegsame vrou is, is baie meer werd as enige iets in die wêreld. En, jy weet, toe ek hierdie dagse lesie lees, en ek hierdie eerste stukkie gelees het hierso, wat sê, ouers het 'n ongelooflike verantwoordelikheid. Die vader is die hoof van die gesin, en die gesin is die kweekskool vir die kerk en die gemeenskap. Die kerk, die skool en die gemeenskap. As die vader swak, onverantwoordelik en onbevoeg is, sal die gesin, kerk, skool en gemeenskap die gevolge daarvan dra. En jy weet, toe ek dit lees, toe tref dit vir my wat precies die plan van die Satan is met elke gesin in hierdie wêreld. As hy hierdie fondasie in die gesin kan verswak, om hierdie opvoeding van die kinders daar in die wiele te ry, dan wat het jy as jy klaar is, wanneer 'n kind nie reg opgevoed is in die gesin nie? Dan het jy 'n kind wat in die skool moeilikheid gee, geen respek het vir groot mense nie, en ons sien dit in vandag se kinders. En ons sien vandag, wanneer daar soveel huwelike is wat in skeisake opeindig, waar daar nie meer 'n pa teenwoordig is in die huis nie. Ons kan dit so duidelik sien, en hier het vir my so duidelik geword, wat die precieze plan van die gesin is, en dit is ook om die Satan daarop uit is, om elke gesin te verwoes, want dan weet hy, sal die kinders wat uit die gesin uitkom, losbandig wees, en hulle sal te kere gaan, en geen respect hê, nie vir ouers nie, en ook nie vir God nie. En hierdie het vir my so hard geslaan, en jy weet, in hierdie vraagie wat hulle hier so gevra het, maar voordat ek by die tyd kom, jy weet, sê dit hierso, vaders moet poog om die vrug van die gees te openbaar: liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. So het moeders ook waarskynlik die belangrikste rol in die gemeenskap. Dit is so van kardinale belang, dat twee ouers betrokke is in 'n kind se opvoeding.
En hierdie versies wat hulle vir ons hier gee in die middel met die vraagie, wat kan vaders en moeders uit hierdie tekste lees? En as ons die tekste lees en ons hulle allemaal kan saamvat, jy weet, kan ons maar net dit saamvat dat ons moet eerbare ouers wees. En ons moet een voorbeeld wees vir ons kinders. Bly in die Here en bly getrou. Onderrig jou kinders in alles wat reg en eerbaar is. Dan sal hulle God eer en vrees. Jy weet, en dit is wat so belangrijk is in die vader en die moederse rol. En dit is ook om die Here vir ons hierdie geleentheid gegee om ouers te wees. En ek, toe ek hierdie tekstvers gelees het, in Deuteronomium 6 vers 7, en ek wil dit net vir ons lees, Deuteronomium 6 vers 7, en ons moet net een bykie teruglees vir dit van vers 4 af. Hoor Israel, die Here onse God is een enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek aan jou vandag beveel, moet in jou hart wees. En jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek. En as jy in jou huis sit, as jy op jou pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan. Hierdie insettinge van die Here moet altyd deur voor oë wees, altyd deur in ons hart gebeure is, en dit is wat die Here ook gesê het. Jy weet, die woord van God en die wette en die insettinge van God moet in ons hart geskrywe staan. Ons moet dit altyd deur voor oë hê. En dit is so belangrik hierso vir ons as ouers om, jy weet, as jy as ouer hierdie dinge voor oë hou, en jy voed jou kind in dieselfde opsig op, waar kan die kind verkeerd gaan? Die kind sal sy keuse vir die Here maak. Daar is tye wat kinders wel die pad verloor en afdwaal van die Here af, maar as hierdie fantastiese fondasie van die Here gelê is in die kind, dan kom daai kind weer na die Here toe. En ons as ouers het so 'n groot verantwoordelikheid. En jy weet, ek het twee seuns gehad, en as ek net hierdie boek, Education, van Ellen G. White kon gelees het, voordat ek my kinders gehad het, sou ek my kinders baie anderste groot gemaak het. Ek het 'n vriend van my, wat hierdie boek gelees het, en hulle kinders volgens die voorskrifte van Ellen White groot gemaak het. En hulle het as ma en pa die rol reg gespeel waar die moeder die kinders onderrig het by die huis en die vader die regte rol gespeel het. En jy weet, ek het in hierdie kinders gesien van kleins af hoe opgevoed hulle is in die Here. Wat sy respek hulle het, nie net vir hulle ouers nie, maar die respek wat hulle het vir ander ouer mense en die respek wat hulle het vir die Here. En hier kan ek so sien 'n voorbeeld van hoe dit werklik kan gebeur as ons ons kinders so reg opvoed. Jy weet, soos ek vroeër gesê het, die Satan gebruik alles in sy vermoë om ons gesinne omver te gooi. En ek wil net vir elke liewe ouer sê, wat vandag, al is hulle nog nie ouer nie, of as hulle nog kinders nog jong is, gaan lees hierdie boek, Education, van Ellen G. White, hoe om jou kinders op te voed, en ek glo en ek vertrou dat julle hulle in die vrese van die Here sal groot maak. En hier, uit Woensdagse les, is dit so belangrik om kinders reg op te voed. Ek weet nie of julle iets wil sê op Woensdagse lesie voordat ek oorgaan na donderdag toe nie. Leraar Louis, mens kan nie dit genoeg beklemtoon hoe belangrik albei ouers in 'n gesin vir kinders is nie.
Daar is dele van ons gemeenskap wat dit is deel van hulle levenswandel, deel van hulle kultuur, om nie een vaste gesin te heen nie, om net te loop en kindertjies te maak, en al die kinders, die meerderheid van die kinders, hulle sê tot 90% word groot sonder 'n pa. En so 'n gemeenskap sal nooit bo uitkom nie, sal nooit vorder nie. Die model wat God vir ons gestel het, en die betrokkenheid van die ma en die pa, is van ons skatbare waarheid, 'n waarde. Iewers in die gees van profesie praat het van die rol van 'n ma. Daar is geen, in die heelal, geen edeler werk gegee aan 'n wese as wat aan 'n ma gegee is nie. Om die karakter van 'n kind te vorm, wat ewige gevolge gaan hê. En wat 'n groter rol vir 'n man om te speel as om God te verteenwoordig in sy gesin en die gesag en die liefde van God te kweek in sy kinders. Dit is van onsaglike waarde. 'n mens kan dit, soos in Engels sê, nooit downplay nie. Oordryf nie. Ekskuus. Leraar Herman? Ja, ek dink ook net aan die feit dat die kerk word opgevoed in die kindere, in die ouer huis. En soos leraar Louis gesê, dit is hoekom Satan so baie aandag daaraan skenk om families op te breek, om 'n verkeerde of verdraaide verhoudings aan te moedig. En ek kan maar net dink, soos jy gesê het, 'n ma en 'n pa is baie belangrik om daar die kinders op te voed. En Satan het tot daarop gefokus om verhoudings te verdraai hoe dit nie moes wees nie. Soos jy gesê het, mense wil nie meer trou nie. Ander wil natuurlik met die verkeerde geslag te trou. En dis nie wat die Bybel daar gestel het nie. En dit is 'n heeltemal 'n verdraaiing. Dis hoekom hy sit al sy krag daarin om God se kerk selfs in die ouer huis al af te breek. En dit is hoekom, en dit maak ons missie so moeilik. Ek dink, David, jy kan net self dink aan hoe moeilik is dit om in hierdie gekweste gemeenskap die waarheid te gaan verkondig. En hoe om daar die mense weer uit hulle dilemma's uit te lig en vir hulle die hoop van Jesus te gee. Dit maak die werk net soveel moeiliker om God se kerk te laat groei en om weer daar die vaste fondasie te kry in die volgende geslag. Ja, jy weet, die wonderlike stories en alles wat hierdie ou geslagte gehad het om aan hulle kinders mee te deel, van Adam se tyd af tot op 'n punt toe. En jy weet, ons het al daai informatie het ons tot ons beskikking in die woord van God. En ons het nog meer in die woord van God tot beskikking. Ons het die lewenswyse van Jesus wat hy 'n voorbeeld vir ons was, het ons ook in die Bybel nou meer as wat hulle gehad het om aan ons kinders te deel. So ons het nog meer wat ons vir ons kinders kan deel wat hulle nie gehad het nie. En ek dink is vir ons baie belangrik dat ons kinders reg groot maak in die vrese van die Here. Nou, in donderdagse gedeelte gaan ons in, en die opskrif is, dat julle nie vergeet nie. En hier het hulle vir ons gevra om die hele Deuteronomium 6 te lees. En ek wil enige een wat hierdie lesstudie kyk vanaand, wil ek aanmoedig om Deuteronomium 6 te gaan lees en te sien wat hierdie voorskrif van Moses was aan die Israëlse geslag voordat hulle in die beloofde land ingegaan. Hierdie hoofstuk is vir my meer werd gewees as die meeste juwele in die hele wêreld wat ek gelees het oor hierdie opdrag en hierdie lieflike
boodskap wat Moses vir Israel gegee het om nie te vergeet nie. En jy weet, hier het Moses aan die volk gesê, moenie vergeet wat God vir julle gedoen het nie. Moenie vergeet die wonderwerke wat God vir julle gedoen het nie. Moenie die versorging van God vergeet. Moenie vergeet, moenie die God versoek, moenie vir God versoek soos julle God by Mara versoek het nie. En Moses het so mooi met hulle gepraat. En die boodskap wat ek hieruit gekry het is, toe hulle vir ons hier vra, wat leer ons uit hierdie hoofstuk oor die beginsels van Christelike opvoeding? Het het net vir my een boodskap gegee, en dit is, dien God met jou hele hart, en vergeet nie een, geen een van sy weldade nie. Maak hom die middelpunt van jou leven, en onderrig jou kinders dieselfde. Hou sy insettinge altyd deur voor jou, en volg dit dag vir dag. Dit is die boodskap wat ek gekry het, uit hierdie Deuteronomium 6 uit. Moses het so mooi vir die volk gesê, hou die insettinge van God altyd deur voor julle. Hou dit in julle hart, op julle mond, sit dit aan julle deurposte. Met ander woorde, as jy in jou huis is, oral waar jy is, bedink dit altyd deur, die insettinge van die Here. En hier het Moses vir hulle gesê, julle gaan in 'n land in, waar die wingerde vir julle reg is, waar die huise klaar gebou is. Alles is reg vir julle. Die Here God het hierdie land vir julle gegee. Moenie vir God vergeet nie. Moenie vergeet wat God vir julle hier gegee het nie. 'N land van melk en honing. Alles het Jesus op 'n skinkbord so vir die Israeliete gegee. Op 'n skinkbord. En het was vir my so mooi hoe Moses vir hulle gesê het, moenie vir God vergeet nie. Moenie agter ander gode aanhardloop soos die ander nasies om julle. Want God is 'n jaloerse God. En hy het so mooi vir hulle gesê, bly by die Here. Maar, jy weet, ons ken die verhaal, hoe die Israeliete daarna afgedwaal het, en ons het dit verder gelees, kan ons dit lees in Rigters, ons kan dit lees in Konings, hoe hulle toch maar agter die gode aangedwaal het, en wel vergeet het, om God te volg. Jy weet, die belangrikste van alles, wat ons vir ons kinders moet leer, is om Godse weldade en Godse versorging te onthou. En het was vir my so mooi om hierdie hoofstuk te lees en hierdie dinge te sien. En dan hierdie vervraag wat hulle aan die onderkant van donderdag gesê het, nadat ons hierdie tekstverse gelees het, sê dit hierso, en jy, en hy sê, lees hierdie tekstvers, en jy moet dit vir jou kinders inskerp, en daaroor spreek, as jy in jou huis sit, en as jy op jou pad is, en jy gaan lê, en jy opstaan. Wat is die belangrikste ding hier, en wat sê dit aan ons, oor hoe ons lewens, hoe lewensbelangrik dit is, om altyd die werklikheid van die Here aan ons kinders, en ook onsself voor te hou. Dit is belangrik vir ons. En jy weet, dit is hier waar woensdagse les en donderdagse les en die hele lesie by mekaar kom, is hoe voed ons ons kinders op? Hoe leer ons ons kinders? Hoe maak ons hulle groot? En die standvastigheid wat ons vir ons kinders in die huis gee, wat 'n voorbeeld is ons as ouers vir ons kinders? Die kind se eerste onderwysers is die moeder. En dit word baie duidelik hier gestel. Gedurende die tydperk van sy grootste ontvanklikheid en snelste ontwikkeling, is sy opvoeding hoofsaaklik in haar hande. En dit is hier waar Salomo gesê het, gepraat het van 'n deegsame vrou. Ons moet ons mans ondersteun, as ons
as ons kinders, as sy kinders groot maak, moet ons haar ondersteun. Dit is een werk wat al twee ouers voor. Daar is wat God, die heel eerste huwelik van God, het God geskep met Adam en Eva. Nie net Adam of net Eva. Dit was Adam en Eva, twee ouers betrokken in die opvoeding van hulle kinders gewees. En dit is wat vir ons een voorbeeld moet wees. Ook vir ons as ouers. Amen, leraar Louis, wat vir my baie interessant is, is de waar het sê, jy moet jou kinders inskerp en daar oor spreek, as jy in jou huis sit, en as jy op die pad is, en as jy gaan lê en as jy opstaan. Dit praat nou dat jy dit moet spreek, maar het moet ook wees in jou dade. Jou gaan sit, jou opstaan, jou loop. Dit moet ook in jou dade weerspiel word. En ek moet bieg as een ouer, dit is nie altyd makkelijk nie. Maar het is seker ook belangrijk dat die kinders sien en besef dat ek een mens is, maar dit is so belangrijk en ek denk ons soveel skade as ons nie die daad by die woord sit nie. En ja, dit is iets waarvoor ons moet bid en iets waarna ons baie hard moet werk om ons self te beheer en ook te handel. Nie net te praat nie. Weet ek kan maar net een oproep maak op. Excuse, ek wil net ek kan maar net een oproep maak op elkeen van ons, dat ons gesinne in gebed aan die Here opdra. En vir hulle bid, want het is een verskriklike verantwoordelikheid om kinders groot te maak. Hierdie les vir my is weer baie hard geslaan. En ek het gesien waar ek kort gekom het in die grootmaak van my kinders. En ons moet vir ouers en gesinne, vir die wat nog klein kindertjies het, moet ons regtig oprecht bid. En ek wil net vra dat ons, vir die wat kyk, net vra dat ons oprecht vir families moet bid. Vooral in die tyd waar die duivel so besig is. Excuse Herman, dat ek jou in die rede geval. Ja, dankie Louis, dit is een wonderlijke oproep, dat ons vir die ouers moet bid, vir al die ouers in ons kerk. Maar ek hou daarvan hoe hierdie lesie gesê het, dat ons nie vergeet nie. Want daar is so baie dinge wat vergete is. En dit is asof God geweet het, en God het geweet, dat die mens vergeet. Ons het natuurlijk in Israëlse lewe gesien, hoe hulle sommer vinnig vergeet het, wat God vir hulle gedoen het. Wat vir ons verstand te bowe gaan, ons sal sê, ja, maar as dit met ons gebeur het, sal ons dit nooit vergeet het nie. Maar toch het hy gesê, onthou. En daar die dinge wat hulle moes onthou, is dieselfde as die dinge wat ons moet onthou. Daar is een gesegde wat sê, nothing to fear, except we forget what God did for us in the past. As daar tye in een gesinse lewe is, wat het swaar gaan, wanneer daar groot hindernisse is, kyk net een bykie terug, en dan sal jy sien, hoe het God ingetree. En dit is precies wat Moses hier gesê het, moenie vergeet wat God vir julle gedoen het nie. As julle môre in die woestyn weer gaan beland en julle het nie water nie, onthou dat God vir julle water gegee het in die verlede. As julle nie kos het nie, kyk terug en dan sal jy sien, maar God het vir julle voorsien vir kos in die verlede. En so kan ons met elke situasie terugkyk en nie vergeet nie. En is interessant dat in Engels sê die vierde gebod, remember the Sabbath. En dit wys ons ook dat ons moet onthou. Ons moet ons Skepper onthou. Amen, baie baie dankie julle. Kom ons gaan oor na na Vrydag toe vir verdere studie. Weer eens is dit hoofstukke in hierdie boek opvoeding. Weer eens, kykers, luisteraars, as jy na ons webtuis toe gaan, sabbatskoolles.weebly.com, ek los die skakels ook hieronder, dit is waar jy een PDF formaat van hierdie boek gaan kry, en jy kan het dan daar so aflaai en dit lees, jy sal nie spyt wees nie. Maar hier is ons twee aanhalings,
wat hulle hierso in die lesboekie gesit het, en ek wil het graag lees. Die eerste ene is uit die boek Opvoeding, bladsy 276. En luister net na die volgende. Dit lees ons volg. Op vaders, sowel as moeders, rus 'n verantwoordelikheid vir die kind se vroeë as ook sy latere opleiding. En vir beide ouers is die eise van sorgvuldige en deeglike voorbereiding uiters dringend. Voordat hulle die moeilikhede van vaderskap en moederskap op hulle neem, moet manne en vroue met die wette van liggaamlike ontwikkeling bekend raak. Hulle moet ook die wette van verstandelike ontwikkeling en sedelike opleiding verstaan. Wow, kyk het hoe belangrik is het om 'n ouer te wees, en toch is het, maak ons kinders so makkelijk. Ek weet, ek, dit het van my baie gevat nie, en ek was so onvoorbereid gewees. En as ons iemand ken wat op troue staan, laat ons hulle toch hierdie boek Opvoeding in die hand steek, en vir hulle sê, hier soos vir hulle een huweliksgeskenk, lees om saam. Soveel insig, soveel gereedskap wat hulle hieruit kan kry. Die volgende is, uit bladsy 283, dit lees soos volg: die taak van samenwerking moet by die vader en die moeder self begin, in die huislike lewe. In die opvoeding van hulle kinders het hulle 'n gesamentlike verantwoordelikheid, en het moet hulle voortdurende strewe wees om saam op te tree. Laat hulle hul aan God oorgee en van hom hulp soek om mekaar te onderskraag. Ouers wat hierdie opvoeding verskaf, is nie diegene wat geneig sal wees om die onderwyser te kritiseer nie. Hulle voel dat sowel die belange van hul kinders as regverdigheid teenoor die skool vereis dat hulle soveel moontlik die een wat hulle verantwoordelikheid deel moet onderskraag en eer. En hoe maklik gebeur dat een mens sleg praat van die skool of die onderwysers of die hoof, en hier sê sy, dit hoort nie so nie, want dit breek die kind se siening vir gesag af. Ja, baie, baie interessant. Ek gaan definitief werk daarvan maak om hierdie boek klaar te lees. Vraag vir bespreking, drie vraag. Die eerste vraag is soos volg: ons bestaan in 'n soort woonplaas, sê die lesie, seker maar Global Village, vertaal na Afrikaans toe, waar het basis sê, ons is allemaal interaksie met mekaar verbind. Of ons nou kinders het of nie, en ons verkeer allemaal interactief met mekaar. Wat het jy uit hierdie weekse les geleer, wat jou van hulp kan wees, om met ander om te gaan, of om aan ander te getuig, in die plek waar jy woon, of elders? Luisteraars, kijkers, asseblief deel u antwoorde op hierdie vraag met ons op ons webtuiste, as ook op ons YouTube-blad, en ook op ons Facebook-blad. Baie dankie vir julle wat deelneem en antwoorde gee. Ons het al so baie by julle geleer. Tweede vraag: ons is geneig om opvoeding as iets goeds te sien. Wie kan teen opvoeding wees? Maar is het altyd die geval? Is daar voorbeelde waar opvoeding verdraai en tot iets negatiefs gemaak is? Wat kan ons leer uit hierdie negatiewe voorbeelde wat ons kan help om opvoeding 'n goeie ding te maak? Wow, ek het bietjie gaan navorsing doen, ek het bietjie gaan oplees oor sekere dinge. Ek wil vir julle 'n video share. So minuut wil ek gou met julle deel. Ek het kyk, waar is hy? Ok, en ons praat ons nou weer van om kinders te leer, en daar's goeie dinge, opvoeding is 'n goeie ding, maar dan is daar ook opvoeding wat nie juis is nie. En wat hierdie ma nou vir die kinders leer, en ek gaan bietjie vorentoe gaan, en hier word die kinders geleer om goed te steel. Ek gaan weer so bietjie vorentoe gaan, en op die einde van die dag het sy die handsak gevat en hulle het weggestap. Nou hierdie ma, wat leer sy hierdie klein dogtertjie, daai klein seentjie? In my hart breek om te sien wat vir hulle geleer word. Dit is regtig vir my hartverskeurend. As ouers,
as ouers sulke dinge vir hulle kinders leer. En weet julle, daar is niks verskillend om so iets vir 'n kind te leer en om vir 'n kind te leer om te sê, sê vir hulle, ek is nie by die huis nie. Om te jok en die kind sien dit, want jy kommunikeer en jy leer, al besef jy dit nie, leer jy jou kinders in hoe jy wandel, nie net in wat jy sê nie. My pa het gesê, moet nie doen wat ek doen nie, doen wat ek sê, dit werk nie so nie. Want sê vir 'n kind om iets te doen, dan doen hulle dit nie, maar hulle doen wat jy doen. En dit is hoe 'n kind werk. So, ja, leraar Lou het gesê, hy het weer op niet besef die tekortkominge toe hy sy kinders opgevoed het, en ek sit met dieselfde, weer het ek besef dat, joh, mense, waar het ek aangevang, en mag die Here my genadig wees, dat hy dinge nie te groot impak op my kinders het nie. Volgende vraag, vraag 3, in woensdagse les is genoem dat ons allemaal die heilige gave van 'n vrye wil gegee is. Vroeger of later, wanneer kinders jong volwassenes of selfs ouers word, moet hulle eie besluite neem oor die God van wie hulle geleer is in hulle jong lewe. Waarom moet alle ouers, eintlik enige een, wat graag aan ander wil getuig en ander in die evangelie wil onderrig, dit altyd onthou dat om 'n vrye wil te hê 'n lewensbelangrike waarheid is? En ek moet vir julle sê, as 'n ouer is dit nie maklik nie. Jy probeer jou kinders die Here leer van hom, en om hom lief te hê en om te leer ken, maar wanneer hulle eie keuse moet, en hulle moet hulle eie vrye keuse maak. Hulle het my Here, vir wie ek lief is, geleer ken, maar hulle het nodig om self kennis te maak met die Here, en hulle moet 'n eie vrye wil wees. En ja, het gebeur baie keer dat jy die kinders leer, maar hulle volg nie die weg nie, want hulle het 'n vrye keuse. Iets wat enige een van ons twee predikante met ons wil deel in sake met enige een van hierdie drie vrae? Ek het juist Sabbat gehoor van 'n ouer persoon in ons kerk wat gesê het, ons jonges wat die kerk inkom is so bevoorregd, want ons leer profesieë en ons ken al hierdie diep dinge van die Bybel, want ons het hierdie DVD's gekyk en alles voor ons die kerk ingekom het, en ons is so bevoorregd, want hy sê, hy het in die kerk groot geword, en daar was nooit vir hom hierdie profesieë en die dieper dinge in die Adventiste kerk geleer nie. En hy sê, ons is so bevoorregd in ons era, dat ons self toegang tot dit het. Maar vir hom sê hy, dit was nooit eers van die preekstoel af gepreek oor openbaring, of die dieper profesieë soos die 2300 aande is en môre is en so aan nie. En toe laat ek my dink aan, dit is nogal so, ek het ook 'n ondervinding gehad van iemand wat van 'n voorprogram afgehaal was en gesê het, maar ons is nie nou in 'n openbaring of Daniel seminar nie. En dit is jammer, dat die mense nie gedink het, dat daar dalk iemand daar sit, wat het regtig nodig gehad het nie. Alhoewel die kerk dit al so baie gehoor het, moet ons altyd besef, daar is jongeres in die kerk, wat het nog nie gehoor het nie. Ons moet nie sê, dit is, ag, alweer die story nie. Nee, nooit nie. Die story moet nooit oud word vir ons nie. En dit is precies wat Moses gesê het. As jylle sit, as jylle staan, as jylle loop, praat daarvan, dit moet nooit ou nuus wees nie. Leraar Louis, ietsie wat leraar voeg? Ja, ek het, ek moet net sê wat vir my van hierdie les die meeste uitgestaan het, is hoe die Satan te werk gaan om families te verwoes. En ek het so duidelik in hierdie les, het het vir my net uitgespring wat sy plan is en wat sy werk is. Want as hy 'n kind van jongs af, as hy die familie kan ontwrig, sal die kinders
ontwrig wees en hulle nie in die vrese van God groot gemaakt word nie. En hierdie het, dit het vir my uitgestaan uit hierdie les uit. En op hierdie laaste vraag, die derde vraag, jy weet, ons het so 'n groot verantwoordelikheid om ons kinders in die vrese van die Here groot te maak. En soos David, soos jy ook gesê het, jy weet, ons het ver kort gekom in die opvoeding van ons kinders. Maar wat vir my nou belangrik is, is waar ek miskien kort gekom in die opvoeding van my kinders, het ek die voorreg om nou hierdie boekie, soos jy sê, education of opvoeding, te vat en dit in iemand se hand in te sit en te sê, hierso is die boekie, lees hierdie boekie voordat julle kinders het. Lees hom, studeer hom saam, werk deur hom saam. Want as julle deur hierdie boekie gewerk het, is julle toegerus om die kinders reg groot te maak in die vrese van die Here. En dit is wat belangrik is. So waar ons miskien gefaal het, het ons nou die geleentheid wat die Here vir ons geskenk het, nou dat ons hierdie sien, om ander te help dat hulle nie in dieselfde foute inval wat ons ingeval het. Amen, baie dankie. Dankie leraar Herman. Baie dankie leraar Louis. Se samenwerking, ons sê baie dankie vir ons kykers, baie dankie vir diegene wat ons ondersteun het al sover. Ons besonderhede, bankbesonderhede is hieronder, as u belangstel om ons te ondersteun hierdie bediening, dat ons hierdie bediening kan verder vat. Weer eens, al die skakels is hieronder beskikbaar. Deel asseblief met ons u gedagtes, die antwoorde op u vrae. Ons sal dit baie waardeer. Kom ons buig ons hoofde en ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie tyd wat ons kon spandeer in u woord. Help ons Heer asseblief om toe te pas dit wat ons geleer het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, tot volgende week. God se ryke seën.